Yes. Goeiemôre, lekker hartlike môre vir jou. Ja, ek wil gou vanmôre vir jou so 'n bietjie speel met gedagtes, né? Dink bietjie aan die tyd van die konings, toe die konings die lande begin inneem het, hulle slagordes teenoor mekaar opgestel het. Die benoudheid in die soldate se harte, né, voor die oorlog begin. En dan die kreet en die oorlog begin. En al waarop hierdie soldate konsentreer, is die vyand voor hom. En ek wil vir jou sê, in die geesteswêreld wat ek en jy nie kan sien nie, in hierdie tyd, so voor die Paasnaweek, is daar 'n oorlog aan die gang. Want nog steeds dink Satan na al die jare, dat wanneer hy die kreet aanhef, hy dink hy het die perfekte lokval vir Jesus gestel. En toe, wat gebeur aan die kruis? My en jou verlosser skree triomfantlik uit: Tetelestai, dis volbring. Die stryd is oorwin. En ek wil vanmôre vir jou sê, in jou omstandighede, die stryd is oorwin. Weet dit, dat die stryd is oorwin. En dan tree jy op, soos hierdie soldaat van Christus, wat die oorwinning behaal het. Jy kan dit doen in geloof, deur die Heilige Gees van God, wat binne in jou is. Want die stryd is reeds oorwin. Oorwinning is binne jou bereik. Hef die lofkreet aan. Gaan sy poorte binne, meer as 'n oorwinnaar. Here, dankie. Maak saak watter stryd ons voer nie. Ons weet dat U maak ons meer as oorwinnaars in Christus naam. Amen. Hey, gaan dink bietjie in hierdie week, wat gebeur in die geesteswêreld wat ek en jy nie kan sien nie. En dan bid jy ernstig vir hierdie naweek ook. Bye bye.